Tras julle fokko. Het my! Yeah boy. Wij gaan vir Louis wys jou. Ry mens gou. Oeps. My knoppies druk. Tras julle fokko. Stupid speed bumpy grasbolletjie ding. Okay, ons staan weer op pad onder toe. Vandag was 'n fucking mission. Eers vir Louis se fietsie start nie. Toe het my fuse gepop for some reason en aanhou pop, ons weet nou nog nie mooi hoekom nie, so nog 'n fout. Ek dink hy is besig met auto van die bike te verloor op die oomblik. Die ding het my langs die pad laat val, 2 keer op staan, die val nie. En sy throttle is besig om te kill op die oomblik. So ja, maar so exciting daar. Gelukkig was die ander manne laat geweest, so ons het dit nie opgehou nie. Het was 'n goeie dag boys, Jerry, het was 'n goeie dag geweest. Dankie vir almal wat dit gemaak het. Vir al die invites en hallo sê en dan almal kon ontmoet het. Ons maak gou weer so manne. Well, by the way, ek is ook nie seker of ons gaan maak tot onder nie, want ja, die ding het petrol uitgepis nog die hele tyd en ons is genuinely nie seker wat oor is in die tank en ons kan nie regtig bother wees om te eers kyk nie. So ons ry soort van blind op die oomblik. As ons staan, dan staan ons. Ja, Mariepskop. Heel wat mense se geskiedenis hier ook deel van. Mense wat hier gewerk het. Die basis en alles self en dan mense van die omgewing wat my kom kuier het en ook 'n soort van die gewerk het. Maar deel van ons groot word was. Een of ander mense net 'n dagtripie, 'n wegbreekie. 'n Lekker dag uit die huis het, 'n wonderlike pragtige area. En daar is die perkie. Ek weet nie of jy hom kan sien nie. Maar ja. Sagte. Brieke die brik. Ai kabel moet dit nou net hou teen hierdie afdraande is af. Oh, it's beautiful. Hierdie ding moet ek nog. Nou moet ek hom fucking in 'n sakkie verskry. O, die sak is oop. Ek moet seker fokus op die pad nou, né? Hey, jy het nog wel lekker engine braking. Ek gaan met stop om hierdie ding se aandringdraad af te stel.
Ek krijg iets op Brieke, dan koop is myne nie. Daai kawa nou net die weghardloop hier nie, het gaan fucking vetbreed wees. Ek ruik rarig iets op Brieke. Ek moet kyk waar hy ding sy fucking handingsstel. Dit hoe fucking rook uit Brieke. Ja, want die throttle soort van bly vas. So kan nie op my watsloom draai breek nie. Sê ek ryk iets op Brieke. Ek kan nie by die ratte breek nie. Die throttle wat hy loop. Ek was net ook afry, ek ruik iets, nou sien ek iets kook. Hey, vet ass Honda. Sal jy bike stil staan? Dink jy moet gou skuif kas. Ek kan per ongeluk in jou vasgery. Ja. Ek wil net genoeg dat ek my handrem kan opsit. Okay, wou. My gay ass bike handrem. My handrem loop. Wat wil jy stel? Ja, hier hierdie kant. En daai kant. Ja. Ja, ek was nog oor. Ja. Ha? Wow, daai ding gaan loop vir. Hou vas op man. Ja, loop die fucking handbreek, nie om te dit. Ja, maar nie wat. Jy die fucking gelykste plek geskies om te stop, hè? Wat wie? Jy wou afkom te ryk op die fucking breek. Ja. Ek kan nie my ratte gebruik, hy hardloop weg met die ratte. En jy vir my sta. Gaan. Ja, maar zodra een rat is, wil hy fok off. A few moments later. Dan volg ek myself met 'n nat gesplat. Het is daar 'n rivier daaronder. Ja. Jy gaan chill, toe besluit jy reis 'n maniak daar deur. Dat sien Andre hy so mooi kuis daar agter. Fuck dit jak. Ek slaak af eerste toe per. Bloei dit. Okay, ons laat die kawa se breek 'n bietjie afkom want hy hardloop weg. Engine braking werk nie want for some reason wil hy net accelerate en dis nie die afdraand nie. Het jy nog buite eers daai kom vas dit by wat af. Wat die carrière raak. Hy nou kom bliksem. Is dit waar? Fuck. Waar is jy nou? En daar is ek 'n doringkie gedrink, dink ek het dit geval. Jy gaan werk. Gaan loop aan ek deur jou. Nee, ek weet my daaraan van. Ek appreciate die broek al hoe meer. So toe jy nou met jou zaver in die doorhous ook ingestap het. Daar's kaksnak. Moet dalk dorings uittrek. Dink ek kan dit dalk vir jou doen, jou cherry. Ja. Kyk, die socks, die shocks. Die varke se kouse vlek. Oh. Het my! Focus is useless vandag. Ja, boys, hier is ons ja, die mees onsuksesvolste trip sover. Ja. Maar dat is baie pret, is baie pret. Hey. Wel meer jammer. Fuck ja. Ja, ek gaan sommer 'n video maak. Hierdie nice gentleman het daarom opgedaag. Terwyl ons hier sit in misery en hulle daarom dop, so ons gaan dit dop kry, ja, so hier. Dit gaan op YouTube so, ek wil julle net laat weet. Nee, ons het vet pret al vandag hoor. Oei. Okay, Luigi gaan nou Mr. Kawaskaki hier ry. Dat hy bietjie kan pret, hè, want hy is die ligste. So is beter vir fuel economy en Brieke wat ons besig is om te kook. Veel kan om met 2 Brieke deel. Ek gaan die glorified laptop met wiele ry.
Ander gaan die stofdonkie ry. Wel nee, actually daar is die stofdonkie ook. Ja. Myne is net vol stof omdat hy agter die stofdonkie is. Ja. Ek het jou traai was langs die pad. Het jy? Toe ek deur die water gery. Dis my idee van was. Nou moet ek door die kakplant kom. Nee, was jy die move. Gryp jou bike. Hou die ander man, hy het nie deur nie. Jy het Brieke? O ja. Ek wil nou net ref, toch ek sien ek nie hy is in rad, nie fok of fuck. Wel, hoe is die broek match daar om die bike? Ja. Kom maar net die helmet op. Ja, daarom die helmet en die gloves wat ons kan kyk. Fan aan. Happy overrun. Jy gaan hier net so, want jou bike kan dit nie doen nie. Lyk maar, hy is nou beter. Nadat ons hom gestel het. Dis al die ongebrande olie en petrol. Hierdie ding leer jou bike ry. Hy maak jou manly. En nou kan jy enigiets ry. Ek wil net dankie sê vir die manne wat ons al langs die pad gekry het. Lekker brandewinkie gegooi het vir ons. Dat was rarig nice van julle boys. Dankie vir die geselskap. Hy was net nie soos hy cherry op die koek gewees. Hy laaste bykie Kijk as Louis kan hardspad. Fuck it! Trek hy voor my in. Ek wil hom hardspad daar. Ek wil payback van gegeet, Cassie. Nee, geen werkie, sorry man. I bought a suit for Louis actually. Au. Wobbly as fuck! Ja, word te daar vir jouself, jy bro. Niks het. Check uit daar! Ons is just having pigeons, dis kry mekaar. Daai sand was dik geweest. Ek weet maar die taars is shit op hom. Ja, dink so nie voor en agter nie selfs groot. Dit ook. Dit ook. Het jy gevoel los is op die kant? Fuck ja. Jou krantjie. Lekker dop drink. Fuck ja. Shooter vat en hy.